Fisioterapie is besig om baie gevorder te word. Hierdie is Luna, 'n robot wat ontwerp is om pasiënte met spierskade te rehabiliteer. Mikael Mikulski van die biotechnologiemaatskappy Exotech het Luna ontwerp. Hy sê die robot gebruik elektromiografie om die elektriese aktiwiteit en spieraktiwiteit te monitor. Die inligting laat die robot toe om 'n fisioterapieprogram vir pasiënte te pas maak. Volgens Mikulski kan die robot spierskade identifiseer waarvan 'n menslike terapeut dalk onbewus kan wees. Swawe mięśnie, to jeszcze nie jest źle. Wanneer die siekte tot op 'n sekere punt ontwikkel, is die inspanning van die spier nie meer sigbaar nie. Maar die syne kan op ons masjiene gesien word. Luna kan dit steeds monitor. So die brein kan 'n sein na die spier stuur om saam te trek. Hoewel ons dit nie kan sien nie, kan Luna dit optel. Dit bespeer die syne en sorg dat die ledemaat beweeg soos wat dit normaal weg sou. Fisioterapie kan seer, herhalend en vervelig wees. Dis hoekom pasiënte interaktiewe speletjies kan speel tydens hul sessies met Luna. Mikulski sê dis veral nuttig wanneer kinders behandeling ontvang. Partykeer is dit 'n ruimtetuig, ander keer skiet jy balle en soms is daar 'n vleende draak. Wat saak maak, is dat die kind wil wen en wil meeding. Maar eintlik word hulle spiere geoefen. En deur te oefen, word hulle gesond. Luna is op die oomblik net 'n prototipe, maar die maatskappy hoop om 'n vriendelike, robotiese fisioterapeut later vanjaar op die mark te hê.